Hi, my naam is David Lou en julle is hier by Karen Agri by 2026 Nampo Park. Julle, Nampo hierdie jaar is iets ongeloofliks. Met al die uitdagings van 2025 en 2026 wat ons al ons boere en almal wat betrokke is in landbou gepootjie het, het ek regtig gedink hierdie gaan 'n regte stillerige Nampo wees, maar ja, die mense het hulle self oortref en mense het van heinde en ver af gekom. Dit is een van die beste feeste wat ek by was in die laaste, kom ons sê, 20 jaar. Nampo 26 was regtig iets vir die boeke en is nog steeds iets vir die boeke. Hi, goeiemiddag. Ek is Hannes van Aarde by Dormas. Ek is die afdelingsbestuurder vir die implemente en ons is hier by Nampo. En Nampo is vir ons 'n geleentheid om vir ons boere te wys wat kan ons vir hulle aanbied in die mark in die aardappelbedryf. En die weer speel lekker saam nadat ons geswem het voordat ons begin opstel het. Maar ja, ons is great, ons is hier. Ja, dit is vir ons as Voermol weer baie baie aangenaam, soos gewoonlik, om by Nampo betrokke te wees. Dit is 'n baie uitdagende jaar, soos wat almal weet, met die bek and closure in die veebedryf en die feit dat hier nie vee vir jaar fisies is op Nampo nie, het maar die kommer laat ontstaan of dit die moeite werd gaan wees. Maar ek kan vir u verseker, vir ons alle stoutste verwagtinge is oortref. So baie aangenaam vir ons om hier te wees en tot môre toe nog vir die hele week. En ons het baie van ons kliënte het ons gelukkig hier kon sien en boere wat net weer wil kom gesels en lekker besigheid gedoen het. So hierdie is die plek om te wees, Nampo, en Voermol sal altyd deel daarvan wees. Dit is vir ons aangenaam. Goeiedag, ek is Charlotte van Algar Veehantering. Ons is hierso vandag by Nampo Park. Dit is nou al die Donderdag en sover was dit 'n wonderlike skou gewees. Ons het met baie mense gesels en ons sien uit vir die res van die skou vir môre en dan ook vir die vooruitstrewing wat ons vir die res van die jaar gaan hê. En ons sien uit om volgende jaar weer terug te wees. Hallo, my naam is Emil van Wyk. Ek is die produkbestuurder by Bell Equipment vir die bosbou en landbouprodukte. Ons is hier so by Nampo 2026 en ja, vir ons is dit baie baie waardevol om hier te wees sodat ons kan gesels saam met al ons kliënte, of hulle nou klaar kliënte is en of kliënte wil wees, om hulle meer te vertel oor die Loadall wat hier agter my staan of die 3CX Pro wat daar agter is, en net meer inligting te deel saam met al ons kliënte. Hi, ek is Sharnay van Unistal Mediese Laboratorium hier by Nampo Botawil. Hierdie is ons eerste jaar hier, maar ons maatskappy se derde jaar. Ja, sjoe, dis omtrent 'n groot sameeenkoms hier so. Ek dink op dag 4 is ons nog steeds besig om 'n bietjie hier te verdwaal. Maar die mense is vriendelik en die atmosfeer is heerlik. En ons sal definitief weer volgende jaar hier wees om geselsies te maak. Ons het dit terdege geniet sover. I'm Guy Rensburg. I'm Vice President of the Beefmaster South African Society. I'm a Beefmaster breeder in the Eastern Cape. And yeah, I've come up to Nampo to experience what is on offer. Yeah, just regarding our experience here at Nampo and my experience this year, 2026, it's once again been an enlightening experience, an experience that's very positive for farming throughout South Africa. We know we have challenging times with our foot and mouth in the cattle industry, the fertilizer price and the diesel prices that have gone up. But we are a resilient bunch in South Africa, and I'm very proud to be a South African farmer. Just some of the highlights. I know with the Beef Masters, we are celebrating our 40 year. We are very proud with the work that the society has done with our stall, and to all the beef breeds in this arena. It is a proud moment to walk through this arena and see the care that the farmers and the effort that the farmers put into their animals. Regarding the innovation on the show, it's just every year blows my mind to see how people innovate to improve, constantly improving and improving their bottom line, improving their profitability, ease of workmanship. And for that, I just want to commend the South African farmer. Hats off to you all, and 10 out of 10, and well done on feeding our nation.